Wanneer jou drome in teleurstellings verander. Hoe toets dit jou geloof wanneer die dae en weke net eenvoudig te besig en te vol raak en ek nie tyd maak om by God te kom sit. Dit is alreeds goed en ons kan die voorbeelde eindeloos opnoem. Kom Petrus vir ons help om te sê, maar kry 'n ander perspektief hierop. Laat dit geleenthede wees wat God deur die werking van sy gees jou geloof suiwer, jou laat groei. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. Through it all.